Goeiedag. Ek hoop dit gaan goed met allemaal van julle. Ek nooi jou vanoggend saam te luister, saam te dink oor dit wat die Here van jou en van my vra. En jy weet wat is dit, nee? Liefde vir hom en liefde vir my naaste. Maar kom ons word net vir 'n oomblik bewus van hierdie God se hier wees, se teenwoordig wees by ons. Kom ons word net vir 'n oomblik stil. Geliefdes, God is liefde. Genade en vrede vir u van God ons Vader, van Jesus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Die Springbokke wêreldkampioene. Nou, toe nou nie. Wie sou dit nou kon voorspel? Het jy dit verwag? Daar in die begin van verlede jaar. Daar in die begin van die toernooi. Sou jy dit kon voorspel? Kom, wees eerlik. Nee, daar is nie 'n manier nie. Daar was vrae oor hulle spelpatroon. Daar was vrae oor die spelers. Hierdie kwotastelsel. En die ander spanne het regtig goed gelyk. Met die All Blacks en die Engelse, jy sal het goed gelyk. En as ons gespeel het, hier, ons het so getjommel. En, ja, as jy eerlik moet wees, ons het gedink, dis nie moontlik nie. Die land is agter hulle, ons het ons vlag gehad, ons het ons Springbokklere aangehad, maar ons het dit geweet. Ons het geweet, ons verwag iets wat nie moontlik is nie. Die vraag wat ek vandag vir jou wil vra is, vra Jesus ook iets van ons wat nie gedoen kan word nie? Iets wat eenvoudig net onmoontlik lyk. Matteus 22 vers 34 tot en met vers 40. Matteus 22 vers 34 tot en met vers 40. Toe die Fariseërs hoor dat Jesus die Sadduseërs die mond gesnoer het, het hulle by mekaar gekom. En een van hulle, 'n wetgeleerde, het hom met 'n vraag probeer vastrek. "Meneer," vra hy, "wat is die grootste gebod in die wet?" Jesus antwoord hom, "Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede, wat hiermee gelyk staan, is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat." So Jesus verklaar dat ek en jy God moet lief hê en ons naaste soos onsself moet lief hê.
Recht Jesus? Is dit moontlik? Kom ek vra vir jou. Het jy die Here lief met alles? Het jy die Here lief met jou hele mens wees? Is die Here deel van elke dag van jou lewe? Is hy deel van elke oomblik van jou lewe? En die mens wens so, jy kan vandag sê, ja, dit is so. Maar ek en jy weet, dit is nie so nie. Ja, ons stap nou hier uit en dalk vanavond sal ek weer dink aan die Here. Maar die rest van die dag, nee, niks nie. As ek sê, dalk vanavond sal ek dink aan die Here, maar dalk ook nie. Dalk môre as die pop op die fans land, ja, dan sal ek dink aan die Here. Maar daar ook, jy weet jy, ek het geleer om met my verstand alles uit te kan werk. So is dit regtig moontlik om God met alles lief te hê? Ja, ek weet nie so mooi nie. Wat denk jy? Nou wonder ek dit. Wat het Rassie daar aan die begin? Daar in die begin toe die ouens nou gesien het, hierdie dinge lyk nie so goed nie. Wat het hy vir die ouens gesê? Ek meen, kom aan man, dit het reg sleg gelyk. Dit het geluk asof dit nie moontlik kan wees dat hulle gaan wen nie. So hy moes seker maar iets gesê, iets net om vir die ouens te sê, Jesus man, daar is een kans. Wat het hy gesê, julle ouwens, boys, julle kan. Hoor Absas in die advertensie oor die radio, you can, hulle herhaal die woorde die altyd, jy kan, ons kan, dit is moontlik. Jy met die Here jou God lief hê, met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand. En weet jy, as Jesus dit vir jou sê, as Jesus sê, jy met die Here so lief hê, dan dink Jesus, ek en jy kan. Dan dink hy, dit is moontlik. Anders kom, sou hy dit gesê het. Jesus glo regtig dat het vir my en vir jou moontlik is om vir God om te gee, om vir God lief te wees, om met jou totale mens wees op hom gefokus te wees, maar ook nie net op hom nie, ook op ander gefokus te wees. Die sleutelwoord hier is kan moontlik. En weet jy, hier is my probleem. Ook is dit nie jou probleem nie, maar dit is my probleem. Want ek het onbewustelik, het ek opgegee met hierdie moontlikheid. Hierdie moontlikheid dat ek dit kan doen, ek het dit weggegee. Jesus glo in my, maar ek het dit weggegee. Onbewustelik het ek dit weggegee. Wat ek doen is, ek fokus op, ek kan nie. Ek kan eenvoudig nie daarby uitkom nie. En dan sê ek, nee, dit is nie moontlik nie. Los maar. Ag ja, ek gaan dit nie reg kry nie. Onbewustelik. Nou nie, maar kan Rassie nie. Hy is nogal een slim ou. So ek dink, hy so seker al die beginne plan gehad het, om met die ouens te werk. En as jy plan het, nie, daar is baie dinge wat deel van die plan kan wees, maar daar is drie dinge wat ek dink nogal baie belangrik is vir 'n plan. Nommer 1, as jy moet met die ouse koppe kan werk, die ouse koppe moet reg wees, man. Die tweede belangrike ding is, as met die plan van jou is, wat is ons span se sterkpunte, en wat is ons span se swakpunte?
Nie derde ding is, ja, hierdie plan, plan wat ons gelijk werk, nee, dit moet geoefen word, dit moet ingeoefen word, ingedrong word in die ander sin. Maar ek wil nou nie vanoggend hier kom en vir julle sê, hoezo, daar is sekere dinge wat deel van 'n plan moet wees, en nou maak asof dit nou Jesus' plan is vir ons nie, nee, glad nie hoor. Ja, ek wil vir julle vir jou sê, Jesus sê, jy kan, dit is vir jou moontlik, maar daar is sekere dinge wat in jou moet gebeur, wat met jou moet gebeur, en om een, die eerste ding wat moet gebeur is, Jesus sê, jou binnenkant moet verander. Broers en sisters, Jesus ken my en jou, hy ken ons binnenkant, en hy weet as hierdie binnenkant nie verander nie, nee, dan is dit nie onmoontlik om God lief te hê. En weet jy wat, dis waarom hy sy gees vir ons gestuur het. Om hier in my en in jou binnenkant te werk. En dit moet jy vandag weet nie. Die Heilige Gees is besig om in jou lewe te werk. Die Heilige Gees is besig met konstruksiewerk. Hierdie is een levenslange project. Hy is bezig om jou te verander, zodat jy meer en meer kan doen en dink en leef soos Jesus gedoen het toe hy op aarde was. Dat jy elke oomblik, elke dag, die Vader kan lief hê, soos Jesus hom lief het. Weet jy wat? Die Heilige Gees, wat in jou is, hy getuig in jou, soveel keer, elke oomblik getuig hy, jy kan, hy glo in jou, jy kan hom lief hê. Maar tweede, he, wat is soos jou sterkpunte, en jou swakpunte, so wat is jou swakpunte? Kom ons wees een bietjie eerlik, wat is jou swakpunte? Dat moet ons net vir oomblik, eerlijk wees, oprecht eerlijk wees met onszelf. En weet jy wat, as ek eerlijk is met myself, dan sê ek kan nie. Wacht, ons praat nou die altijd en sê, jy kan, en nou sê ek, ek kan nie, dit is nie moontlik nie. Kom ek sê dit vir jou so? Jy moet altyd twee papiere in jou sak hê. Weer papier sê, ek kan nie. Dit is onmoontlik. My wil is te veel op myself gerig. My lewe gaan oor myself. Ek kan nie. Maar weet jy, as jy by daai punt kom, dat jy sê, ek kan nie, nee. Dan is jy eintlik op 'n baie goeie plek. Want dan bring dit by jou punt waar jy aan die einde van jouself kom. En wanneer jy aan die einde van jouself kom, dan kom jy by genade uit. Dan kom jy by, Heer, vergeef my. Heer, ek kan nie, help my. Heer, verander my. Twee papiere. Heer, wat sê, nee, ek kan nie. Weet, ek, daar is te veel slechte plekke, te veel donker plekke, ek kan nie. En die ander papier staan, Jesus sê, jy kan. Dit is moontlik. Kom na my toe. Dit is moontlik. Die derde ding, wat het ons gesê, dit moet ingeoefen word. Dit moet ingedrul word. Jou wil, jou sentrum van jou lewe, van die dinge doen. Dit moet geoefen word om op God gerig te wees. En dan kom jy vraag, maar hoe moet hy geoefen word? Weet wat hier binnen my moet een proces begin word van een dialoog, een dialogische proces, van een gesprek met myself, een gesprek met God. Waar Godse teenwoordigheid en Godse wil onderzoek word
teenoor my denke, my gevoelens en my aksies, die dinge wat ek doen dagliks. Dis om na te dink oor jou lewe in die lig van God se woord. Dis om terugwaarts te bid, nê? Dis om terugwaarts te bid. Dis om te vra, Here, ek kyk na gister, ek kyk na die week wat verby is. Here, waarop wil U hê moet ek aandag, my aandag op vestig? Wat wys U vir my? Here, gister, wys my, waar was U teenwoordig gewees? Here, ek wil U teenwoordigheid vier. Here, wys my die geleenthede waar ek U gemis het. Here, wys my die geleenthede waar ek U gemis het en toe verkeerd gepraat het, waar ek U gemis het en toe verkeerd opgetree het. Wat besig is om te gebeur is konstruksiewerk van die Here. Is konstruksiewerk van die Heilige Gees. Ou gevestigde maniere, nie? Word afgebreek. Want in hierdie konstruksiewerk van die Heilige Gees moet dinge afgebreek word. Ek wil hier 'n ander woord gebruik, die woord ontvorm. Die Heilige Gees is besig om jou te hervorm en te ontvorm. Hy ontvorm hierdie slegte dinge, hierdie lewe van vergeet van God. En hy help jou om 'n nuwe manier om te leer. Ek dink toe daai klomp springbokke nie, toe hulle verlede jaar daar gesit het en besef het, o, Jesus, ons is in die moeilikheid. Ons het 'n hele land wat soveel verwagtinge het van ons, maar ons kan nie, man. En toe staan Rassie op, en dis hoe ek dit vir myself sien, toe staan Rassie op, toe sê hy, boys, weet jy wat, julle kan. Sien julle daai beker? Dit is moontlik, boys. Is ek sien sommer oor gesigte, hulle gesigte verander het. En dis wat gebeur. Dis wat ook in jou en my gebeur as ons hoor Jesus sê ons kan. As ons dit oor en oor hoor, dit wat die Heilige Gees vir ons sê, as ons dit oor en oor herhaal vir onsself, as nuwe energie wat hier loskom in ons. En hier wat, as jy dit begin glo, en jy laat toe dat die Gees jou binnenkant verander, dat jy laat toe dat die Heilige Gees jou hart kalibreer op Godse hart. Jy weet wat beteken die kalibreer nie, dit is wanneer jou hart uit ritme gaan, en dan moet hulle jou hart weer in ritme bring. As God jou hart in ritme bring met sy hart, dan gebeur iets met jou. Jy begin besef, jy lewe nou eintlik die lewe. Jy besef, dis waaroor die lewe gaan. Liefdes, God glo in jou. Jy kan die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand, met jou hele mens wees. Amen. Dankie Here dat ons U kinders mag wees. Dankie Here dat U ons liefhet net soos ons is. Dankie Here dat U hierdie Gees in ons werk, dat U ons laat glo. Maar Here dat ons ook vandag kan hoor dat U hierdie Gees in ons werk en in ons bly werk, dat U besig is met konstruksiewerk in ons. Dat U besig is om ons meer en meer te verander. Here, ons moet erken dat dit wat U van ons vra, dit doen ons nie. Ons het U nie lief met ons hele hart en met ons hele mens wees nie, Here. Ons vergeet baie keer van U. Die meeste van die tyd vergeet ons van U. Vergeef ons asseblief en wees ons genadig. Maar Here, wil ons vanoggend die boodskap hoor, ons kan. As U die opdrag vir ons gee, dan sê U vir ons, dit is moontlik. Ons kan U lief hê. Here, is net ons harte wat verander moet word. En daarom moet ons, Here, dat U hierdie boodskap so vasmaak in ons, dat U ons harte so sal verander, dat ons U waarlik sal lief hê.
Heren, dan bid ons vir allemaal wat hier moeilike tye gaan. Ons bid dat jy asseblief mense se gebede sal beantwoord. Vader, en dan tree ons juist vir hulle in. Ons bid, Heere, gee hoop, daar waar mense nie meer hoop het nie. En dan bid ek, Heere, ook vir ons land, wat dinge baie keer maar heel die mekaar lyk, en vooral met ons boere waar hulle swaar kry, bid ek asseblief, Heere, dat jy hulle gebede sal beantwoord, dat jy ook uitkom sal gee aan die plaasmoorde en alles wat daarmee gepaard gaan. Vader, ek bid vir ons leiers van ons land, ek bid Heere, jy seën op hulle, en ek bid Heere, dat hierdie land van ons, dat ons net jy sal dien, dat mense hulle meer en meer na jy sal draai. Vader, ons bid vir vergifnis, Heere, ons bid hierdie dinge, omdat jy die Heere is. In Jesus naam, Amen. Die Heere sal julle seën en julle beskerm. Die Heere sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Heere sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen. Dankie dat jy saam geluister het. Onthou, Jesus sê, jy kan. Jy kan om lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele mens wees. En dan wil ons net vir allemaal wat siek is, en ons bid, dat jy vinnig beter sal word, en dan besonder bid ons ook vir Dominee Eksteen, wat nou die virus opgetel het, het gaan baie goed met hom, teken op die huidige stadium is daar geen simptome nie, maar ons bid ook vir hom en Helene in hierdie tyd. Dan, broers en susters, die 1 November is dit doopsondag, allemaal wat gaan doop, baie geluk, daarmee en dan nooi ons ook allemaal van die uit om saam die dienst te kom bywoon. Dan het ons die 22ste November is het ons dankbaarheid sondag waar ons net vir die Heere wel dankie sê vir die jaar en dankie dat die Heere ons gespaar het en dankie vir seëninge wat ons in ons lewens ervaar het. Ons sal in die komende week ook vir die inligting gee hoe dankbaarheid sondag gaan werk. En dan die gemeente se kerssangdiens is die 29ste November. Broers en susters, gaan in vrede.